zonder water. Voor hem tot in Nade, om bij je te wees, om bij je te wees. Als ik soms alleen ben, bij God door het pijnzen in nacht, dan weet ik, die help mij, die hand ondersteun mij. Ik wil nabij. Goeiemôre en welkom aan jou wat nou ingeskakel is op hierdie erediens. Kersdag is verby en nou is ons op pad na Nuwejaarsdag. 2020 is besig om vinnig uit te loop. Ek bid dat daar nog steeds een nagloed van Kersfees in jou leven teenwoordig is. Ek is bang dat ons elke jaar so vinnig deur Kersdag beweeg, dat ons eintlik nie eers meer regtig dink waaroor precies Kersfees gaan nie. Jesus het 'n menslike gedaante aangeneem en is in 'n krib in 'n eenvoudige stal gebore. So het hy die verlosser van die wêreld geword, 'n lig of die lig vir 'n donker wêreld, ook van 2020. Jesus het die ewige lewe vir die ganse menslike geslag reg oor die wêreld heen moontlik gemaak. Kom sê vir my, skep dit dan nie juis by jou daardie verlange, daardie begeerte na die ware, enigste lewende God van die heelal om hom nog beter te leer ken nie? Vooral as ons kyk na wat rondom ons in 2020 gebeur, die stikkendheid, die wreedheid, die gebrokenheid van die samelewing waarbinne ons leef. Dis asof mense hoegenaamd nie meer rekening hou met die enigste ware lewende God van die groot heelal nie. En dit skep by mens daardie intense verlange na hierdie ware God van die groot heelal. En daarom is ons tema vanoggend uit ons teks Jesaja 64 in die boodskapvertaling: Here,
ons smag na U. Here, ons smag na U. Ek lees Jesaja 64 in die boodskap vertaling. Die opskrif, kom toch af na ons toe, Here. As U toch maar net die lig wou oopskeur en van bo af hiernatoe wou afkom, die berge sal dan voor U skud en bewe, soos wanneer vuur hout aan die brand steek en dit die water laat kook. U vyande sal dan van U kennis neem, die volke sal van bangheid vir U bewe. U sal vreeslike dinge doen, wat ons nie verwag het nie. U sal afkom, en die berge sal skud. Niemand het nog ooit van 'n God gehoor, of een gesien, wat soos U dinge laat gebeur, vir hulle wat op hom vertrou nie. U wil graag te doen kry, met hulle wat met vreugde reg leef, en in gedagte hou, hoe U wil hê dat hulle moet leef. Maar U is kwaad vir ons, want ons het sonde gedoen. Ons doen dit nog van altyd af. Kan ons nog ooit gered word? Ons het almal geword soos 'n ding wat niemand meer wil hê nie. Alles wat ons gedink het reg is, is maar soos vuil klere. Ons almal is soos blare wat van die boom afval en saam met die wind weggewaai word. Nie een van ons het tot U gebid of U gevra om ons te help nie. U het daarom van ons pad gegee en ons aan ons eie oortredings oorgelaat. U is toch ons Vader, Here. Ons is die klei waaraan U 'n vorm gegee het. U hande het ons almal gemaak. Moet toch nie so verskriklik kwaad bly vir ons nie, Here. Hou toch op om ons sonde vir altyd teen ons te hou. Hou toch in gedagte dat ons almal aan U volk behoort. U stad Sion het so verlate soos 'n woestyn geword. Daar bly nie meer mense in Jerusalem nie. U pragtige tempel waar ons ouers U kom vereer het, is nou afgebrand. Alles wat vir ons waardevol was, is nou daarmee heen. Gaan U hierdie dinge dan maar net so los, Here? Gaan U maar net stil bly en toelaat dat ons so vreeslik swaar kry? Is dit nie waar dat 'n mens so maklik iemand anders se eerlike worstelinge met die Here onderskat nie? Ons kan so maklik met 'n klomp mooi woordjies, soos Job se vriende destyds, iemand probeer troos en bemoedig, sonder om regtig die diepte van daardie persoon se worstelinge te verstaan. Dit is baie maklik om in 'n liekse en gerieflike gebou God te loof en te prys. Dis maklik om in jou eie gerief, jou eie gemak te beleef dat God naby is en baie goed is. Maar wat gebeur as jy vanmiddag of môre deel van 'n roof of moord toneel is? Hoe voel dit en hoe beleef 'n mens dit as jy na 'n motorbotsing tot jou bewussyn kom en alles en almal rondom jou lê in skerwe? Hoe voel dit as jy op 'n dag skielik hoor dat jy aan 'n ongeneeslike siekte ly? Hoe voel dit en hoe beleef 'n mens dit as jy die een droogte op die ander deurmaak en jy uiteindelik die plaas wat jy met harde hande arbeid opgebou het, verloor?
Hoe makkelijk is dit dan om die Here te loof en te prijs en te aanbid? Israël was destijds voor 70 jaar in ballingskap weggevoer. En hulle hoop was die heel tijd as hulle toch maar net weer kan terugkom in Jerusalem. En toe hulle uiteindelijk terugkeer naar Jerusalem, het die harde werkelijkheid daar hulle voluit getref. In plaas van een prachtige goud beslaande tempel en een prachtige stad, het alles in pijn gelee, was alles stikkend gebreek en tot niet. Vers 10 tot 12 in ons tekst beschrijft dit reguit. Alles wat voor ons dierbaar was, lee in pijn. Is dit niet diezelfde type worsteling in meeste mensense harte vandag ook in 2020? As ons kyk na die misdaadstatistieke in ons land, die toestande in die verskillende staatsdepartemente, die korruptie, die bedrog in ons land. Maar dan wil ek nog steeds vraag, is dit dan nie so dat ons met kersttijd, hier so na die einde van die jaar, wanneer ons so bietjie tot stilstand kom, dat een mens die verlange, die begeerte, naar die ware God van die groot heelal ervaar nie? Is dit nie juist die impact van kersttijd nie? Dat het een verlange, een intense begeerte bij jou en mij aanwakker, dat die groot God van die groot heelal, hij wat alles in zijn handen hou, hij wat in beheer is en blij. Die eerste vraag waarbij ons dan vanochtend stilstaan in hierdie worsteling, is Heere, is dit dan niet ons zonde nie? En als dit ons zonde is, waarom help u ons dan nie, Heere? Is dit niet juist elke mens wat worstel sy probleem nie? Elke mens wonder, maar wat een rol speel my sonde hierin? In watter mate moet ek myself blameer? Hoekom het die Here dit toegelaat? En hoekom was ek so hardkoppig, sodat ek nie die Here kon dien nie? En wie jy, honderde mense sit vandag nog steeds in sak en as by die huis, want hulle verstaan dat hulle self verantwoordelik is vir hulle eie elende. Ten spyte van al die gebede, die geween en die geknars op die tande, die gee van tiendes of wat nog alles, het absoluut niks verander in hulle lewe nie. En nie die dominee of die pastoor of watter profeet ook al, kan dit verduidelik nie of verklaar nie. Juist daarom wil Jesus, ons enigste verlosser en koning, hier in kersttyd by ons allemaal die verlange kom wakker maak na die groot God van die groot heelal en sy woord, die Bijbel. Het tweede probleem waarby ons dikwels vaststeek in ons worstelinge, is die versugting. Here, ons hoor soveel mooie dinge, maar ons beleef dit nie. Dit gaan hier oor die geloofwaardigheid van die geloof wat ons sê, ons bely. Die vraag is, is die woord van God, wat jy en ek hier in 2020 hoor, en ook self verkondig, is hierdie woord nog geloofwaardig? Waar is al daar die gewilde, maar verdraaide waarhede vandag? Waar het dit ons uitgebring? Wat het geword van al die mooie dinge, wat so makkelijk gesê word, maar wat nie een realiseer nie?
Dit is een feit in die leven van ons dag. Wat gesê word, word nie altyd beleef of ervaar nie. En daarom is die skrywer van ons tekst, Jesaja 64, eerlik met God. Hy neem dit met God op en hy vra al sy vrae vir God. En wie jy onmiddellik het ek weer opnuut in my eie lewe ook gewonder, maar is dit nie precies wat jy en ek ook in ons omstandighede moet doen nie? Moet ons nie ook ons worstelinge in die eerste plek na Jesus neem nie? Ten diepste is elke worsteling in jou en my lewe 'n innige begeerte dat God homself tog net weer aan ons moet openbaar. Dit lyk vir my 'n opregte worsteling met Jesus gaan nie daaroor om al die sonnebokke te identifiseer. Wie is nou die skuldige party of die oorsaak van my ellende nie? Nee, eerder om Jesus, die enigste ware God van die heelal, opnuut weer in my lewe eerstehands raak te sien en te beleef midde in hierdie worstelstryd, midde in hierdie omstandighede wat ek mag deurmaak. Daarom wil Jesus ook by jou en my hier in hierdie tyd kort voor die aanbreek van 2021, wil hy by ons elkeen 'n verlange kom wakker maak na die enigste ware God van die heelal en sy woord, die Bybel. Ja, Jesus weet hoe bang en benoud en onseker jy en ek oor die toekoms is. Jesus weet ook hoe ons bid en smag na orde en na veiligheid in ons land. Jesus weet ook hoe jy en ek daarna smag om homself hier tussen ons te wil hê, midde in al die gebrokenheid en die stikkendheid en die wreedheid van hierdie samelewing in 2020. En dan besef hy ons dat ons verlange eintlik daarin lê dat Jesus asseblief sal ingryp en 'n einde aan al hierdie seer sal maak. Is dit nie dalk die rede hoekom ons elke jaar geneig is om Kersfees blink te maak? Hoekom ons eintlik as ware vir 'n tyd probeer om die werklikheid te probeer ontvlug en eintlik vir ons 'n tipe hemel hier op aarde te probeer skep hier in Kerstyd met al die blink dinge? Omdat ons eintlik smag na die ware God van die groot heelal, Jesus Christus ons verlosser en sy woord, die Bybel. Ek wil jou uitnooi, kom. Kom ons bid dan in hierdie tyd voor 2021 aanbreek. Kom ons bid saam. Jesus, as ons sonde die rede is, help ons asseblief. En Jesus kan, want Jesus het juist daarvoor sy lewe gegee aan die kruis. En kom ons bid ook saam. Jesus, ons hoor mooi dinge, maar help ons om dit ook te beleef. Here, help my om al die mooi en die positiewe prakties uit te leef op so 'n wyse dat mense dit kan raak sien, dit kan hoor en dit kan beleef saam met my. Help my, Here, dat het nie net by mooi woorde in my lewe sal bly nie, maar dat my woorde prakties in dade sal oorgaan.
Kom, kom ontdek Jesus, die enigste ware God van die groot heelal, en sy enigste woord, die Bijbel. Kom ontdek dit weer opnuut in hierdie tyd. Ek wil vir jou vanoggend vra, het jy al die kind Jesus daar uit die krib uitgehaal en om in jou eie hart ontvang? Het jy Jesus al ingenooi in jou lewe? As jy nog nie het nie, doen dit. Doen dit so gou as wat jy kan. Amen. Onse God en Hemelse Vader, ons enigste Here, dankie vir Kersfees 2020 wat ons kon beleef. Dankie vir u genade en oorvloed liefde onbeperk in elkeen van ons lewe. Ons kan dit nie genoeg vir u sê nie, Here. Ons is op pad na 2021 en ons weet nie wat die nuwe jaar vir ons inhou nie. Daarom bid ek, Here, dat ons fokus op u gerig sal bly. Here, dat ons nou in hierdie tydjie voor dat die nuwe jaar aanbreek, seker sal maak waar ons staan in verhouding met u. Dat ons u en u woord opnuut sal ontdek in ons lewe en dit ons eie sal maak. Kom, o Here, kom stap u pad met elkeen van ons. Berei ons voor vir 2021. Al die lof, al die dank en eer bring ons net aan u. U in u drie eenheid as God die Vader, God die Seun Jesus Christus, God die Heilige Gees, ons enigste Here. Amen. Jesus my God, ek sal U dien, ek sal U dien, U is my Heer, elke dag nader, nader aan U. Jesus my God, ek dien U. Jesus my God, ek sal U dien, ek sal U dien. Maak ons blij gaan en roep mij op mijn naam.